Goeiemôre, baie welkom by hierdie week, die 29 September 2025 se kort videoetjie. Jesus het alles te sê gehad oor die lewe, nie waar nie. Ek staan hier buitekant ons huis. Kyk, daar is ons hoenders besig om te wy. En as julle sien hier buitekant, daar is ons vullis reg. Mense gaan vullis kom optel vandag op hierdie reënerige dag. Mense werk. En daar is die skool oorkant ons, skool is aan die gang, amper vakansie vir die kinders. En hier is ons voorste hekkie. Honde wat besig om te speel. Jesus het 'n gelykenis vertel in Lukas 16 van die ryk man wat geweldig ryk was en Lazarus wat voor sy deur gelê het. En hier is ons by ons hekkie. Nou ons het nou, mense kan nie sommer weer by ons deure uitkom deesdae nie, maar hulle kan by ons hek kom. En ons weet dat eintlik die hele dorp, die gemeenskap, is voor ons hek. Jesus het baie te sê gehad oor ons as Christene se manier van omgaan met ander. En dis radikaal. Ons kan nie soos die ryk man wees en nie die nood van die mense rondom ons raak sien nie. Want dan is ons nie, verstaan ons nie God se hart reg nie. God is anders. God is die God wat beweeg na mense in nood. En daarom moet ons wat in lekker huise bly en karre en hoenders kan hê en honde en die voorreg dat iemand jou vullis verwyder en 'n hek het om toe te maak. Mense, ons het soveel om dankbaar te wees en ons harte moet oop wees vir die wat die Here na ons hek toe stuur. Lazarus is deur die engele na die hemel toe gedra toe hy sterf. Die ryk man is begrawe en ons ken nie eers die ryk man se naam nie, maar Jesus gee aan Lazarus 'n naam. God het hom geken. God het moeite gedoen met hom. So mag ons ook in hierdie week en die vakansietyd wat kom, moeite doen met mekaar. Jy hoef nie iemand te gaan soek nie, maar die mense rondom jou, in jou eie huis, mag jou hart oop wees vir die mense rondom jou. Dis waarvoor die Here ons roep. Here, ons bid dat U vir ons sal help om 'n oop hart te hê, oop hande, oop beursie, 'n oop horlosie vir die mense rondom ons, naby ons, en ook vir die ander wat U oor ons pad stuur. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus. Amen.